Ek is Rickert Barnardo, ek is 'n grondbewerkingsingenieur vir Rovic en ek is baie opgewonde om ons nuwe produk voor te stel, die Roepel. So die Roepel is 'n inline ripper. Ons het besluit om op 'n naam te gaan net om ons produk soos 'n beter identifikasie te gee. So die Roepel is 'n aasvoël. Hy's baie belangrik vir die ekosisteem en dit is waar die inline ripper nou kom. Hy is hier om vir jou 'n gesonde grond te gee. Dit is 'n conservation implement. Dit beteken al jou reste bly op die grond as jy jou bewerking doen, alhoewel jy breek nog steeds deur jou hele werkswyte. Dis nie 'n losmaak van die grond nie, dis meer 'n fraktuur wat jy skep, maar dit gee vir jou die perfekte druk van jou grond dat jou wortels nog steeds die beste ontwikkeling het en dat jou plant die meeste potensiaal het om te groei. So as ons by die implement kom, eerstens kom ons hier by die snykouter uit. Dit kom standaard met 'n 22 duim notch coulter en dis verstelbaar op 'n mechanical link. Die coulter breek weg op 'n rubberkoord. Net as jy klippe of so tref, dit het ook wegbreekkrag in die sywaartse rigting, so dis nie meer nodig dat jy 'n swivel coulter het nie. Dis 'n goedkoper opsie. Dit is hoekom ons met dit gegaan het, maar dit gee vir jou nog steeds die regte bewerking. Dan het ons die tand, dit is 50 perdekrag, 38 kilowatt benodig per tand tot en met 'n werksdiepte van 500 mm. Ons het met ons casting punte gegaan en 'n flairtjie van 250 mm wyd. Die geheim is maar net hoe meer sand jy in jou grond of jou sandpersentasie hoër is, moet jy net vinniger begin werk om die regte opbreek te kry. So ideaal kleigrond werk jy teen 6 km/h, sandgronde gaan jy na 8 km/h toe. Dan om dieptebeheer te doen, hierso is 'n roller, daar's twee opsies wat die kliënt het, roller opsie of 'n wiel. Die roller opsie is net vir daai bietjie hoër kleipersentasie gronde wat jy die poortjie wat die tand skep net daai bietjie ekstra wil toedruk. Ander opsie wat die kliënt het is om die bladveer te vervang met 'n hidroliese silinder. Daar gee dit vir jou net daai ekstra wegbreekkrag. So 'n bladveer is 1800 kg en 'n hidroliese silinder kan tot en met 2300 kg verstelbaar. Daar's konfigurasies tot en met 'n 7 tand is 'n vaste balkraam en dan van daar af groter tot en met 12 tande begin 'n opvouraam kom en ek is baie opgewonde, hierdie jaar gaan ons ons eerste sleep implement toets. Kyk maar van volgende jaar af uit vir ons sleep implemente wat beskikbaar gaan wees op die inlyn. Hierdie jaar wat verby is, het ons begin werk aan nuwe opsies op die skare van ons tande. Daar's 'n groot behoefte om meer grond los te maak tussen die tande. So dit beteken 'n gewone buitelpunt maak net 45% van die grond los wat jy werk. En dit is waar die hamerkop vandaan kom. Ons het in samewerking met Martiens Du Plessis gewerk wat nou al baie jare toetse gedoen het. Hierso is 'n hamerkop vir die supertande en 'n hamerkop vir ons DLB 19 rippertand. Die toetse wat gedoen is, is jy kan tot en met 90% van jou grond los kry as jy 'n hamerkop gebruik. Dit gaan wel vir jou 'n ekstra 2 tot 5 kW per tand benodig. Hoe dit eintlik uitwerk is, jy gebruik jouselfde trekker, selfde implement, jy vervang net jou gewone buitelpunte met die hamerkopskaar en as jy 7 km/h gewerk het, afhangende van die diepte nou, gaan jy eerder nou by 5,5 na 5 km/h toe werk. Baie mense sal vra, is die bladveer nou nie goed genoeg vir die hamerkop nie? Die antwoord is ja, as jy te vinnig begin werk. Maar as jy stadiger werk of as jou grond bietjie losser is, dan is dit moontlik om nog steeds jou diepte te hou. Ek wil voorstel, die hamerkop met 'n hidroliese silinder is definitief jou beter opsie. Dan het ons ook begin toetse doen op tungstenskare. Hierdie Super 19, hy het nou vir hom die nuwe tungstenskaar op. Die tungsten het 'n 3 keer die leeftyd. Ons het na die toetse besluit om die skaar nog dikker te maak en ekstra tungsten welding op te sit. Ons verwag 'n 4 keer die leeftyd van die skare. Die somme wat gedoen is, jy kry 'n R200 besparing per tand as jy 'n tungstenskaar gebruik en dit gee vir jou as boer meer geleentheid om in die trekker tyd te spandeer en minder in die stof. Om skare te verander. So kom besoek ons, kom praat met ons, daar's baie toetsdata om te deel. So vir meer inligting, kom kontak ons verkoopsmanne of kyk op ons webwerf vir al die inligting wat nodig is.